Goeiedag. Doen gou die somme wat nou op jou skerm gaan verskyn en dan merk ons dit oor 'n rukkie. Graad 9's, kom ons kyk hoe jy gevorder met die sommetjies. Eerste ene. Minus 2x tot die mag 4, y tot die mag 5, maal met minus 4x tot die mag 3y, en in my noemer, 2x y kwadraat, alles in hakies tot die mag 5. Hoeveel terme is daar? Daar is eintlik net een term. En omdat daar een term is, beteken dit, alles word met mekaar gemaal of gedeel. So ek kan nou sê, kom ons maal ons tekens eerste. 'n negatief maal met 'n negatief is 'n positief. Jy hoef hom nie te skryf nie, maar ek gaan hom nou maar skryf net om vir jou te herinner dat hy 'n positief is. 2 maal 4 is 8. Reg, en nou my grondtal x. X tot die mag 4 maal x tot die mag 3. Grondtalle is dieselfde. Hulle word gemaal. Wat doen jy met jou eksponente? Jy plus hulle. So dis x tot die mag 7. My grondtal y. Y tot die mag 5 maal met y tot die mag 1. Mooi. Geef my y tot die mag 6, want ek tel hulle by mekaar. Nou, in my noemer het ek 'n eksponent 5 aan die buitekant van die hakkie. Kan jy onthou wat sê die derde eksponentwet? Al die eksponente buite die hakkie, as dit een term binne die hakkie is, moet gemaal word met al die eksponente aan die binnekant van die hakkie. Hier het ek 'n 2 tot die mag 1, x tot die mag 1, y kwadraat, alles tot die mag 5. So nou maal ek hulle so in. Reg, so ek gaan sê dit is 2 tot die mag 5, x tot die mag 5, mooi, y tot die mag 10. Dis hy. Nou gaan ek sê, goed, nou wil ek vereenvoudig. Ek het 'n 8 en 'n 2, mag ek hulle indeel? Nee, dis 'n 2 tot die mag 5, jy moet hom eers uitwerk. So ek gaan sê, goed, ek het 'n 8 in my teller daar, en in my noemer, 2 tot die mag 5, 32. My x'e, x tot die mag 7 gedeel deur x tot die mag 5, so tweede eksponentwet, grondtal is dieselfde, hulle word gedeel, wat doen jy met jou eksponente? Jy trek hulle af. So, of jy kan ook sê, ek het 7x'e bo en ek het 5x'e onder, en as ek hulle uitkanseleer, wat bly oor? 2x'e bo x kwadraat. My eie, as jy hulle uitkanseleer, 6 eie bo, 10 eie onder, dan bly daar 4 eie oor, onder. Soos y tot die mag 4. En nou gaan ek net my 8 32stes vereenvoudig, so 8 gaan in homself in 1 keer, en 8 gaan in 32 in 4 keer. So dit is 1x kwadraat op 4, y tot die mag 4. En weer eens, seuns en dogters, jy hoef nie daai 1 daar te skryf nie. As jy hom het, is dit ook nie verkeerd nie. Goed. Nommer 2. Kyk nou na nommer 2. Nommer 2 is 'n interessante sommetjie. Daai nommer 2 sê x kwadraat plus x tot die mag 4. Grondtal is dieselfde. Mag ek nou my eksponente by mekaar tel? Nee. Jy mag nie sê die antwoord is x tot die mag 6 nie. Want al is die grondtalle dieselfde, word die grondtalle nie met mekaar gemaal nie. So wat doen jy? Jy kan niks doen nie. Is ook nie gelyksoortige terme nie. So jy kan niks doen nie. So eintlik bly die antwoord presies dieselfde. Som nommer 3. Kyk gou hierso, ek het 'n 3 dan 'n hakkie minus b tot die mag 4 kwadraat maal 2 hakkie minus b tot die mag 3 in hakkies dan tot die mag 3. Volgens voorkeur van bewerkings moet ek eers my hakkies doen. So ek moet dit wat nou binne in die hakkie is uitwerk of vereenvoudig. Ek kan nie. En nou volgende moet ek dan die eksponente hanteer. So ek gaan sê die magte en die eksponente. Ek het 'n 2 in die eksponent in die buitekant.
maal nou met die eksponente in die binnekant. Maar is ietsie wat dit bietjie moeilik maak of bevark, as ek dit so kan sê. Daai negatief. Want daai negatief moet ook gekwadreer word. Dit wil sê, jy moet ook sê, 'n minus maal 'n minus. En wat is 'n minus maal 'n minus? 'n plus. So ek gaan sê 3. Daai negatief, as hy gekwadreer word, word 'n positief. My b tot die mag 4, as hy gekwadreer word, word 'n b tot die mag 8. Maal met, kyk nou hierdie ene. Ek het 'n negatief tot die mag 3. 'n negatief maal 'n negatief maal 'n negatief. Negatief maal negatief, is 'n positief. Maal 'n negatief, bly 'n negatief. So dis hoekom dit belangrik is, seuns en dogters, dat jy nie net aanvaar dat alle eksponente jou negatiewe getalle positief maak nie. Dis nie so nie. Die onewe eksponente hou dit 'n negatief. B tot die mag 3 maal 3 is 9. Dis hy, nog steeds net een term. Nou kan ek sê, kom ons maal dit uit. 3 maal 2 is 6, en grondtal B tot die mag 8 plus 9 is 17. En wat nou van daai negatief? Dis 'n positief maal 'n negatief is 'n negatief. En ons skryf die negatief vooraan die 6. Reg. Nommer 4. Kyk gou na hom. Of jy het eintlik. Het jy gesien daar's iets wat anderster is? Dat het 'n negatiewe eksponent. Nou seuns en dogters, kan jy onthou hoe hanteer ons dit as ek 'n negatiewe eksponent het? Ja, ons het dit ook daaroor gepraat ons die eksponentwette hanteer het. As ek 'n negatiewe eksponent in my teller het, kan ek my grondtal met sy eksponente na die noemer toe vat, en dan word dit 'n positiewe eksponent. Kom ons doen dit. 3, ek gaan sommer nou hierdie enetjie klaar uitmaal, want hy beïnvloed nie nou wat ons daar gaan doen nie. So dis 3 tot die mag 2. Onthou, daar staan tot die mag 1, tot die mag 1. 3 tot die mag 2, maal x tot die mag 10, y tot die mag 2. Mooi. Nou maak ek dit 'n deel, want hy gaan nou aan die onderkant van die lyn in. So nou gaan ek net eers skryf 2x tot die mag 3, y kwadraat, en nou tot die mag plus 4. Dis nou 'n positiewe 4. Reg. En nou kan ek hom nou net hanteer. Ek kan nou sê, ek gaan hierdie ouetjie inmaal vir my volgende stap. So dis 3 kwadraat, ek kan 3 kwadraat uitwerk man. 3 kwadraat is 9, maar sal ek die volgende keer skryf. 3 kwadraat, x tot die mag 10, y kwadraat, en in my noemer het ek 2 tot die mag 4, x tot die mag 3 maal 4 is 12, y tot die mag 8. Reg, kom ons kyk gou. So ek het dan nou hierso 9, en daar aan die onderkant het ek 16. Onthou jy dat x tot die mag, dat 2 tot die mag 4 16 is? Nie 8 nie. You never ever multiply those two together. Okay. Kom ons kyk grondtalle, die x. X tot die mag 10, x tot die mag 12, daar bly 2x'e oor aan die onderkant. En nou my eie, y tot die mag 2, y tot die mag 8, daar bly 6 eie oor aan die onderkant. Kan daar iets in 9 en in 16 indeel? Nee, daar kan nie. Daarom kan ek hom maar net so hou, en dit is die antwoord. Reg. Nou het julle ook bietjie vergelykings gehad om te doen. Eksponensiële vergelykings. Nou wat maak 'n eksponensiële vergelyking anderster as hierdie sommetjies wat ons gedoen het? Ek wil hê jy moet nou 'n waarde kry vir die onbekende. Ag, dis meeste van die tyd x, maar dit gee nie om nie, dit kan enige letter wees. Jy moet 'n waarde kry daarvoor. Nou goed. 3 tot die mag x is gelyk aan 9. Ja, kom ons probeer dit uitredeneer. Kom ons sê 3 tot die mag 1 is 3. Ja, jy stem saam, nee. Nou 3 tot die mag 2 is 9. En 3 tot die mag 3 is
27 en so aan. Jy kan dit dan verder maar neerskryf, maar is nie eintlik nodig nie, want hier het ek 'n 9. So wat kan ek nou doen? Ek kan daai 9 vervang met 'n 3 kwadraat, want 3 kwadraat is 9. So ek kan sê, goed, pas op, moenie 'n is gelyk aan vooraan sit nie, dis 'n vergelyking, die is gelyk aan staan in die middel. 3 tot die mag x is dieselfde as 3 kwadraat, dis sy. En nou, wat doen ek? Ek het 1 term aan die linkerkant van my is gelyk aan. Ek het 1 term aan die regterkant van my is gelyk aan. Die grondtalle is dieselfde. So ek hoef hulle nie te skryf nie, ek kan net die eksponente skryf. Dus, x is gelyk aan 2. Verstaan jy dit? Kom ons kyk gou die volgende ene. 7 tot die mag x is gelyk aan 1/49ste. Sjoe, as jy nou na daai som kyk, lyk dit bietjie asof dinge nie lekker is nie, nee. Waar kan ek ietsie aan doen? Besef jy daai 49 is 7 kwadraat. Nou kom ons vervang die 49 met 7 kwadraat. So 7 tot die mag x is 1/7 kwadraat. En nou gaan ons toepas wat ons vroeër toegepas het. Hier het ek 'n negatiewe eksponent gehad. Onthou julle. En wat het ek gedoen? Ek wou 'n positiewe eksponent hê, toe vat ek hom na my noemer toe. Nou het ek 'n grondtal met die eksponent in die noemer, maar ek wil hom eintlik in die teller hê, bo kan die lyn. So wat gaan met die teken van die eksponent gebeur? Hy gaan verander, hy gaan negatief word. So ek het dan 7 tot die mag x gelyk aan 7 tot die mag min 2. Reg, dus grondtalle is dieselfde, ek hoef hulle nie meer te skryf nie, so x is minus 2. Nommer 7, 3 tot die mag x plus 1 gelyk aan 1. Onthou, jy moet nog 'n waarde vir x kry. Maar hier's 'n probleem. Wat is die probleem? Die probleem in hierdie som is, ek het nie 'n grondtal 3 aan die regterkant van my is gelyk aan nie. Kan ek dalk daai 1 verander, dat hy 'n grondtal 3 word? Kan jy onthou wat ons gesê het, ons die reëls behandel het? Enige iets tot die mag 0 is 1. Nou kom ons doen dit andersom. Ek het 'n 1 hierso. So dan kan ek skryf, dit was eintlik soos 3 tot die mag 0. So 3 tot die mag x plus 1 is dieselfde as 3 tot die mag 0. Baie mooi. Onthou net een ding, 0 tot die mag 0 is ongedefinieerd. En nou dat ek die grondtalle het en hulle is dieselfde, en ons een term links, een term regs, los die grondtalle en skryf net die eksponente. So ek kan nou hier sê, dus x plus 1 is 0, so x gee vir my 'n waarde van negatief 1. Kom ons doen die volgende ene, nommer 8. 3 maal 2 tot die mag x is gelyk aan 96. Wat nou? Ek het 'n grondtal 3 maal met 2 tot die mag x wat 96 is. Mag ek sê 3 maal 2? Nee, jy mag nie, asseblief seuns en dogters, jy mag nie sê 3 maal 2 nie. Want dan doen jy nie eksponentwette nie. Die grondtalle is nie dieselfde nie. OK, nou wat kan ek doen? Hierdie 3 het eintlik 'n tot die mag 1. So dis eintlik net 'n gewone 3. Dan kan ek mos, omdat hy gemaal word, die teenoorgestelde bewerking doen en hom deel. So ek gaan nou weerskante deel met 'n 3. So ek het dan 2 tot die mag x gelyk aan 96 gedeel deur 3, 32. Ag, en somme dadelik lyk die som makliker, né? 32, jy moet nou al begin weet, 32 is 2 tot die mag 5. So 2 tot die mag x is dieselfde as 2 tot die mag 5. So my x het 'n antwoord van 5. Baie mooi. Laaste sommetjie.
5 kwadraat maal 5 tot die mag x plus 2 is gelyk aan 125. Hoe verskil hierdie som van die vorige ene? Soos die Engelsman sou sê of sing, it's all about the base. Kan jy sien daar? Het ek 'n 3 maal 2 gehad, so die grondtalle, the base, was nie dieselfde nie. Daar het ek grondtalle 5. Hulle is dieselfde. Wat word tans met die grondtalle gedoen? Hulle word gemaal. So wat doen jy met jou eksponente? Jy tel hulle bymekaar. So ek gaan sê, dis 5 tot die mag 2 plus x plus 2, en dit gee my 'n antwoord van 125. Maar wat weet jy is 125? 5 tot die mag 3. En dadelik kan ek nou die som hanteer, né? Een grondtal links, een grondtal regs, dieselfde grondtal, los die grondtalle en ons skryf net die eksponente. So ek het dan nou 2 plus x plus 2 is gelyk aan 3. En as jy hom verder vereenvoudig, ja, ek sit miskien 'n stap ekstra en dit gee nie om nie. So dis x plus 4 is 3. So x is gelyk aan minus 1. Seuns en dogters, ek hoop jy verstaan nou eksponente en eksponensiële vergelykingssomme baie beter. Onthou, as jy nie kan onthou wat jy moet doen nie, gaan vra ook jou onderwyser of kyk van die vorige video's. Tot volgende keer. Totsiens.